Hallo graad 4, hier is ons met ons geskiedenis weer. Het is so interessant hoe die land vervoer ontwikkel het, nee, vervoer op land. Ons word nou nog, elke dag word ons vervoer op land. Nee, ons ry nie met 'n boot skool toe of met 'n vliegtuig nie, nee. Ek wil jy moet hier langs hierdie fiets. Daar staan die eerste fiets en dan is daar so 'n mannetjie wat die fiets met sy voete stoot. Soos 'n skootertjie, né? Daar skryf jy vir my video 2, 24 Junie. Ek dink ek het die regte datum. Want ek neem my lesse so 'n bietjie voor die tyd op, nou raak ek soms nie mekaar met die datums. OK. So kom ons kyk gou-gou. Die eerste fiets is ongeveer 200 jaar uitgevind. Dit was van hout gemaak en het geen pedale gehad. Dit is belangrik, dit is die eerste fiets. Kom ons kyk gou-gou, ek bring dit vir jou nader. Eerste fiets is ongeveer 200 jaar gelede uitgevind. Dit was van hout gemaak en het geen pedale gehad nie. Pedals, né, soos julle sê, kyk daar. Hy hardloop so bietjie met die ding, stoot hom so bietjie met sy voet en dan ry hy so eentjie. En dan stoot hy hom weer met die voet en dan ry hy so eentjie, maar dit is nogals moeilik dink ek as dit opdraand is. So. En die eerste fiets, sy ryer het die fiets met sy voete op die grond gestoot. Dit is baie maklik, né? As jy kyk, dit is, ons het mos gepraat van die wiel, wat ontwerp is en so aan. So hier gaan ons net gou kyk, dis maar die werk wat, die goed wat hier gedoen is. Ons gaan net gou eers na die lewerskudder en die hoogwiel fiets ook sommer. Die lewerskudder was ook uit hout gemaak. Lewerskudder, weet julle hoekom noem hulle dit so? Want die mense het nou wel pedale gehad, kyk daar so, het metaalbande en pedale gehad. So daar het wiel het hulle net met metaal gemaakt, so kan jy nou net dink. Die, as jy ry met so 'n stuk yster, so 'n stuk metaalwiele, en hulle het nie teerpaaie daai tyd gehad nie, dink ek. Dink net hoe skit hy. Nou sê hulle, hy het jou lewer uit mekaar geskit, amper. Jou binnenkant, net daar. Belangrike orgaan in jou liggaam. Dis hoekom, hulle praat, hier het nou niks met ons geskiedenis te doen nie, hoor. Sommige iets is interessant. Die vroeë Harley Davidson motorfietse het blijkbaar ook so geskit en dan het hulle mense se niere bietjie seer gemaak. Dan het hulle 'n kidney belt aangesit. Dis die storie wat ek gehoor het, as jou pa of jou ma wat goed is met motorfietse sê ek praat nonsens, dan sit al right, ek praat dalk nonsens, maar dis die storie wat ek gehoor het. Maar ek dink deesdae se Harley Davidson is nie meer so nie, dis mooi fantastiese fietse. Ooh, ek kan my verkyk daaraan, die motorfietse. Maar, so, ek dink as jy jou lewer wou beskerm, maar moes jy so stywe dik belt om jou lyf gesit het, laat hy nie uit mekaar uitskit nie, né? So, die lewer skudder, dis omdat hy jou so laat skit het. En hy was ongemaklik. Die hoogwielfiets, so is 'n naby fotootjie. Daar, kyk bietjie wat gebeur met daai ou. Die hoogwielfiets het, kyk jy, dit, hy wys mos nou duidelik, die hoogwielfiets. Hy is omtrent hoog. Ek weet nie, hoe klim jy daar op nie, jy moet nou seker langs 'n muur gaan staan, hè. Het een groot wiel gehad en een klein wiel.
Dit is ook die penny farthing genoem. Ek gaan hom vir jou so onderstreep. Jy moet onthou daai naam hoor. Penny farthing. Ek weet nie hoekom hulle dit so genoem het nie of iemand dit so ontwerp het nie. En dit was gevaarlik om te ry. Kyk bietjie daar. Omdat hy so hoog is, het jy nie vreeslik beheer nie. En as jy dan wel val, dan val jy dan baie ver, hè? Oef, nee dankie. Gevaarlik om te ry. Mense het afgeval en ek gaan net sê geval en seer gekry. Jy kry maklik seer as jy so van hoog afval, nee, kan jy dit dink. Reg, so kom ons kyk gou gou, hier is die prentjies baie donker, maar hier is hulle nou lekker duidelik, hoor. So, die eerste fiets, soos ons gesê het hier, so alles is hier gesê, en dis die dele wat jy hoef te onthou. Die eerste fiets is ongeveer 200 jaar gelede uitgevind. Dit was van hout gemaakt en het geen pedale gehad nie. Die fietsryer het die fiets met sy voete op die grond gestoot. Daarso, dit kan toch so bietjie daar duidelik dit uitmaak, nee. Die lewerskudder. Die fiets was so ongemaklik dat mense dit die lewerskudder genoem. Hy het die binnenkant jou binneste organe bietjie uitmekaar geskud. Die fiets was van hout gemaakt, dit het metaalbande en pedale gehad. Die fietsryer het die pedale gestoot om die fiets te laat beweeg. Jy wil amper sê, die lewerskudder is amper soos 'n klein scooter. Kan een mens amper sê, ne? Soos die klein kindertjies. Ons het altyd, mens kry nou allerhande mooie kleure. Maar, destyds het ons soos 'n swart plastiek scootertjies gekry. En, die kindertjies het vreeslik lekker daar opgerai. Dat hulle hom ook so geskop langs die kante, nee. Ok, so ek skryf net daar scooter, lewerskudder is, dis 'n verkeerde plek. Jette. Sien, daar maak ek 'n fout. Nou moet jy daai scooter uitvee. Jy moet hom hier so skryf. Scooter. En dis hier, waar hy die fiets met die voete stoot, soos die kinderkies met die scooterkies. Ek gaan kyk of ek so'n scooterkie kan op die internet kry en het saam op 'n attachment sit vir julle. Nou kan die mens amper sê, die eerste fiets was soos 'n scooter. 200 jaar gelede, hout gemaak, geen pedale, voete op die grond. Lewerskudder, ook hout, metaalbande en pedale gehad, en die hoogwielfiets, een groot en een klein wiel gehad, is die penny farthing genoem, gevaarlik om te ry, en jy het lekker seer geval as jy afval. So, die lewerskudder, hier was daar pedale, ek wys maar sommer daar, fietsryer het die pedale gestoot om die fiets laat te beweeg, soos ons nou maar maak, maar hy is ja, dit lyk soos of hy vas is aan daai voorste wiel. Kyk daar so. So, soos die tyd aangegaan het, het hulle die goed beter gebou. Die veiligheidsfiets. Dis nou, kom ons wys net gou hier, hier staan al die goed in jou boek op bladsy 94. Een groot wiel en een klein wiel gehad. Groot gehad en valding bietjie doof uitgekom. Hierdie fietse was gevaarlik en hulle het gereeld seer gekry en afgeval. En seer gekry. Dan gaan ons nou na die veiligheidsfiets. Die veiligheidsfiets was veiliger as die hoogfiets. Jy kan nou sien hoekom. Veilig. Dis een van sy dinge. Veiligheidsfiets was veiliger as die hoogwielfietse. Dit het meer gelyk soos die fietse wat ons vandag ken. Die pedale was aan 'n ketting vas wat die agterste wiel gedraai het. En dit het rubberbande en remme gehad. Kan julle sien hoekom
Hoekom is dit veiliger? Kyk gou daar. Hierdie is nou nog 'n ou tyd se fiets, maar daar's die pedale, daar's die ketting. Hier kan ek nogal nie die remme sien nie, maar hierso sal jy seker sien en hier dalk kan dit ook nie sien nie. Dit is nou vir jou te sê, maar hulle het remme gehad. Was veiliger as die hoogwielfiets, het meer gelyk soos vandagse fietse. Pedale was vas aan 'n ketting, wat die agterste wiel laat draai het. Nee, die ander fiets hierso, die lewerskudder en as jy kyk, die pedale was vas aan die voorste wiel. Nou, en hier ook. Maar hier het hulle nou die ketting aan die agterste wiel. Wat dit nou baie veiliger maak. En dan rubberbande en remme gehad. Dit is nou net soos ons vandag het. Veiliger. Pedale was vas aan 'n ketting wat die agterste wiel laat draai. Dit is nogal 'n belangrike ding. Baie kere hoor jy jou pa of jou ma selfs, party mamas is goed met karre, dan praat hulle van 'n voorwiel aangedrewe fiets of kar of 'n agterwiel aangedrewe kar. Nou die fiets is 'n agterwiel aangedrewe fiets. Nee, hy word aangedryf met die agterste wiel. Nou, dis belangrik om te onthou hoe die fietse mense se lewens verander. Nommer 1. Fietse het mense tyd gespaar. Tyd om skool en werk toe te gaan. So jy kon nogal, mens ry mos nou baie vinniger met die fiets as wat jy stap, nê? En in die ou dae het die mense baie gestap. Of met donkiekarre gery. Maar met fietse kan jy by baie plekke inkom en jy kan dit selfs in 'n gebou gaan neersit. Jy kan nie jou donkie daar met jou donkiekar daar by die winkel gaan los of by die skool gaan los nie, nê? Dan, mense het ook nommer 2, fietse gebruik om goedere af te lewer. Goedere af te lewer. Kyk, hier so is 'n mandjie en hulle het hulle goed daar ingesit en dan by mense laat aflewer. Deesdae het ons ook aflewer goed, maar hulle ry met motorfietse. Die pizza plekke het ouens wat met motorfietse ry, nê? En ons vragmotors en goed wat dinge aflewer, maar toe het hulle nou sommer fietse gebruik om naby, nie, mens kan nie ver, vreeslik ver gaan om iets met die fiets af te lewer nie, nê, maar hulle het die fietse vir dit gebruik, so ons kon tyd spaar om skool en werk te gaan, en mense het fietse gebruik om goedere af te lewer. So, ek dink ons gou so klein stukkie verder, net oor tot by die stoom engine. Die trein, né, so ons gaan nou onthou, dis die trein, dis 'n groot ding. A engine is 'n machine wat dinge laat werk of beweeg. Dis 'n machine en hy laat dinge werk. Nee, ons gaan in die wetenskap ook praat van energie. Tipe, allerhande tipe energie, nee. Engines benodig brandstof om te werk. Wat is brandstof? Petrol of diesel, nee. Jy gebruik brandstof om energie of hitte te maak of vervaardig. Brandstof om energie hitte te maak of te vervaardig. So, as jy 'n masjien, dis maar nou soos vandag se karre, jy het brandstof daarvoor nodig, 'n motorfiets, 'n vliegtuig, deesdae is 'n bote ook, skepe, groot passasierskepe,
Selfs vissersbootjies, bote, het diesel engines, nee, brandstof. Dis brandstof wat die machine aan die gang hou. Want dis letterlik brandstof, want dis diesel of petrol of iets wat brand. Dis hoekom hulle dit brandstof noem. Stoom engines gebruik steenkool om water te verhit. Hy maak stoom. Ons het mos al gepraat in die wetenskap van stoom, né? Nou as hy baie stoom het, dan is dit warm, maak hy warm water. Steenkool, as hy mens baie hitte het. Stoom engines gebruik steenkool om water te verhit. So jy, dis baie van ons gebruik sommer charcoal deesdae om as ons bietjie wil vuur braai, dan gebruik ons charcoal, né? Charcoal is so steenkool, is nie hout wat bietjie effens gebrand het. Maar hy het nog, daar is nog genoeg van die hout oor of die materiaal waarvan hy gemaak is oor om te brand nog. Stoom engines gebruik steenkool om water te verhit. Julle moet kyk, as julle ooit eendag daai fliek sien, Polar Express. Daar is 'n verskriklike oulike beeld van 'n stoomtrein en die klanke wat die stoomtrein maak en so aan. As julle ooit daai fliek wil sien, kan sien, dan kyk julle daar en hoe hulle die steenkool gebruik om vuur te maak, om water te verhit, stoom en dan maak hy stoom. Warm water maak stoom vir die engine laat werk. Die stoom engine het tot die ontdekking van die stoomtrein gelei. Hulle het eers 'n engine gehad daarso. Lyk my om te boor of water te tap of iets, né? So 'n engine laat dinge werk of beweeg. En 'n engine het brandstof nodig. Jy gebruik brandstof vir energie of hitte. Stoom engines gebruik steenkool om water te verhit. Stoom, dink aan die woord stoom, né? As jy water kook, dan maak hy stoom. Onthou nou, water te verhit. Steenkool om water te verhit. Die warm water maak stoom wat die engine laat werk. Die stoom engine het tot die ontdekking van die stoomtrein gelei. En hier gaan ons 'n bietjie praat oor die stoomtrein, maar ons gaan nou net hier stop vir vandag. Vandag is nou, hoe het ons gesê, 24ste Junie. Net hier gaan ons stop. Hier kan ons kyk water wat hulle al die goed ook sê. Daar is ook 'n stoom. Sien, daar sê hulle water uit myne te pomp. Hier is so 'n pomp. Hulle het dit eintlik gebruik om water uit myne te pomp. 'n Engine is 'n machine wat dinge laat werk of beweeg, dis soos ons nou net gesê het, né? Engines benodig brandstof. Dis nou so steenkool. Hier staan dit. Brandstof kan steenkool, hout of petrol wees. Die eerste voertuie het stoom engines gebruik om te beweeg. Stoom engines gebruik steenkool om water te verhit. Steenkool is om aan die brand te steek, dat hy soos 'n vuur brand, né? Warm water maak stoom en die stoom laat die engine werk. Hierso is waar ons nou vandag stop by 24 Junie. En onthou om net weer daarso te kyk, dat jy die skooter wat daar geskryf is, daar skryf. En die skooter, wat die ou skop, skooter noem een mens eintlik ook een skopfietsie. Maar dis nie jou skooter nie hoor, skopfiets. Onthou nou nie, daar waar ek skooter geskryf het, was die verkeerde plek, hierso. Die eerste fiets, skooter of skopfiets. Nee,
Maar dit is nie soos die kleintjies se skootertjies nie. Mens kry sulke silwer skootertjies waarop jong mannetjies ook ry, nie kinders. Wat ook nogal oulik is. So, ons gaan vandag tot hierso by die stoom engine en dan gaan ons van volgende week gaan ons bietjie die landvervoer klaar maak. Ons gaan by die goudtrein stop. Dan is ons klaar met ons vervoer op land. So hier by die stoom engine kryf jy 24 Junie en dis waar ons vandag geëindig het. Baie dankie. Mooi bly.